Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk bietjie na die boek Romeine, die basis van goeie Christendom wat Paulus vir die Romeine geskryf het. Kom ons lees Romeine 5 vanaf vers 6 af. Hy sê: "Ja, juis toe ons nog totaal hulpeloos was, het Christus vir ons, die goddeloses, kom sterf. 'N Persoon sal kwaliek bereid wees om vir 'n regverdige mens te sterf. Miskien sal iemand nog kans sien om vir 'n besondere goeie mens te sterf. God laat blyk sy liefde vir ons egter daarin dat Christus vir ons kom sterf het ten spyte daarvan dat ons nog sondaars was." Hierdie is een van daai onbeskryflike goeie versies van liefde. God het jou en my so lief gehad dat hy vir ons kom sterf het wanneer nog in die middel van ons sonde. Hy sê, ja, vir 'n goeie mens kan jy nog sterf en 'n regverdige mens kan jy nog effort insit om hulle te gaan red en te gaan help. Hy sê, maar Christus doen nie dit nie. Hy kom sterf vir my en jou, toe ons nog niks goeds gedoen het nie, toe ons nog nie een keer eens gehinker het om te sê, Here, ek wil, of ek gaan probeer, of maak my beter. Maar hy sê, nee, hy kom sterf vir jou en my in die middel van die sonde. Die skrif gaan verder en sê, juist nou, as hy bereid was om vir jou te sterf, toe jy nog 'n sondaar was, hoeveel te meer nou sal hy sy liefde aan jou bewys, nou dat jy sy kind is. Kom ons sê dankie vir hierdie onbeskryflike liefde van die goeie nuus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat jy ons lief gehad het. Here, so lief dat in die middel van die sonde kon niks ons skei van die liefde nie. Here, hoeveel mense is al nou wat sê, ja, maar Andries, ek het 'n fout gemaak, of gaan die Here my kan vergewe? Die antwoord is, toe jy nog in jou diepste sonde was, het hy al vir jou gesterf. Hoeveel te meer sal hy jou nou lief hê, nou dat jy al sy kind is, al het jy 'n fout gemaak. Dankie vir hierdie liefde. Dankie in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na ons eredienste toe. Jy kan dit hier kyk op Facebook of waar ook al saam met ons stream, of jy kan op TV kyk, SABC 2 om 11:00. Ons dienste is daar ook. Goed gaan, sien jou weer.